2019, toe die Notre Dame se kathedraal afgebrand het, het miljoene mense wêreldwyd gesit en kyk hoe die vlamme deur die dak slaan. Maar een van die mees gesogte beelde het oorleef. Dit was 'n beeld binne-in Maria wat die liggaam van Jesus vashou, 'n simbool van moederliefde, rou en getrouheid. Dit was asof die beeld fluister: jy kan nie net die storie van liefde vertel nie. Jy moet dit dra. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe, kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Nou, dink daaroor. Ons leef elke dag met 'n soortgelyke uitdaging. Ons sê pragtige dinge. Ek bid vir jou. Ek is hier vir jou. Ek glo in versoening. Maar hoe dikwels dra ons dit regtig? Hoe dikwels sit ons ons lywe daar waar ons woorde is? Die harde waarheid is, mense glo nie meer in kerklike woorde alleen nie. Hulle kyk of ons dit beliggaam. En as ons nie doen wat ons sê nie, val die huis van ons woorde in mekaar. Ons gemeente se visie is nie net om 'n netwerk van mooi praatjies te wees nie. Ons wil die nommer 1 netwerk vir jou lewe wees, waar jy weet, hierdie mense gaan nie net beloof nie, hulle gaan daar wees. Hulle gaan hulle liggame op hulle woorde sit en hulle gaan help bou aan 'n nuwe toekoms en 'n nuwe moontlikheid om in te leef. Kyk na jou afgelope week. Waar het jy iets gesê wat jy nie gevolg het nie? Net een ding. Hierdie week sit jou liggaam daar. As jy gesê het jy gaan bid, doen dit. As jy beloof het jy sal bel, bel. Dit klink eenvoudig, maar dit verander jou geloofwaardigheid. Want as jy jou liggaam by jou woorde sit, bou jy 'n huis waar ander veilig kan woon. En dit, vriende, is hoe ons die nommer 1 netwerk vir jou lewe word en hoe jy die nommer 1 netwerk in ander se lewens word. Tot môre, mooi loop.